Halleluja. Ek groet jou weer eens in hy wonderlike, oorwinnende naam van ons Here Jesus Christus. God is good, God is awesome, and he is worthy to be praised. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dis vir my 'n absolute voorreg om weer eens saam met jou te kan kuier rondom die woord van die Here in die program Daily Devotions with Natasha. So ja, ek weet nie van jou nie, ek raak elke keer net excited en excited oor wat die Here besig is om te doen en hoe die Here besig is om woord en woord en nog woord net aan ons bekend te maak. Now, I know what I would love to encourage you today out of the word of God in Ephesians 6, and it says from verse 10, it says, "Finally, build up your strength in union with the Lord and by means of his mighty power put on the armor that God gives you so that you will be able to stand up against the devil's evil tricks. For we are not fighting against human beings, but against the wicked spiritual forces in the heavenly world, the rulers, authorities, and cosmic powers of this dark age. So put on God's armor now. Then, when the evil day comes, you will be able to resist the enemy's attacks, and after fighting to the end, you will still hold your ground." En dit sê so mooi, build up your strength in the Lord, build up your strength in the Lord. Soek jou krag in die Here in, sê die woord van die Here. Hy sê soek julle krag in die Here en in sy groote mag in. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslae van die duiwel, want ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lug. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. So die woord van die Here sê vir my en vir jou, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in hierdie lug in, teen die bose owerhede in Jesus se naam. So trek daarom die volle wapenrusting aan wat die Here vir my en vir jou gee, dierbares. Die ander dag het iemand gesê, het die Heilige Gees vir haar gesê om haar wapenrusting stywer aan te trek, om dit stywer vas te maak in Jesus se naam. Wat my laat besef het is, sommige kere trek ons ons wapenrusting aan, maar dan is dit nog los sommige kere. So vandag, kom ons trek ons wapenrusting stywer aan. Maak hom stywer vas vandag in Jesus se naam, sodat jy kan staande bly teen die aanslag van die bose. En dan sê die woord van die Here, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte en die owerhede in die lug. So your fight is not against your brothers and your sisters, but your fight is against spiritual principalities of the dark world in Jesus' name. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, dierbares. So trek aan die volle wapenrusting van die Here, sodat ek en jy staande kan bly teen die aanvalle van die bose. Trek hom stywer aan vandag in Jesus se naam. Trek aan jou volle wapenrusting wanneer jy jou aantrek vandag. Begin trek dit aan, die helm op hoop op verlossing, die vryspraak deur God as borsharnas, die waarheid as gordel om jou heupe, die woord as jou swaard, jou geloof as jou skild om al daai vurige pyle af te weer van die vyand en die bereidwilligheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan my voete. Hulle sê daarom moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. En dan trek jy aan die skoene van die bereidwilligheid om die Here se woord te kan verkondig. Dan sê wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Come, let us also pray for our enemies. Pray for your enemy in Jesus' name. The word of God says, "Bless those who curse you," in Jesus' name. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag en owerheid in hierdie lug in. Van my, Natasha, ek mag jy 'n geseënde, geseënde dag hê. Mag die Here jou hou in die holte van sy hand. Mag net goedheid en guns jou volg al die dae van jou lewe in Jesus naam. Amen en amen.